Remember to subscribe to our new Game and Hunt Digimag. Go to gameandhuntdigimag.co.za. Available on all devices. Dis Woensdag en is tyd vir Wild en Wonderlik. HelpJag versprei wildsvleis aan behoeftige kleuters reg oor die land en maak seker dat oor die 5000 magies gevoed word. Ons het 'n geleentheid bygewoon waar die NHSA aan hulle 'n donasie skenk. Ons jagredakteur Stefan kuier ook weer by ons in die ateljee. Ons het 'n draai gaan maak by NHSA, National Hunting and Shooting Association, of beter bekend as Natshoot, waar Margolay Rickert en Bakkies Botha namens HelpJag 'n donasie van hulle ontvang. Die gelukkige trekking gaan vandag oor raffle, 'n trekking wat ons gehad het oor die laaste paar maande, waarin die lede van Natshoot kon deelgeneem het. Dit was nie doelspesifiek gewees vir enigiets anders en ons het wel besluit as Natshoot om die geld te skenk aan HelpJag. En die nommer van die gelukkige wenner is 1192. Baie dankie namens HelpJag. HelpJag is 'n inisiatief ten bate van Helpende Hand se kosblikkie projek wat daagliks 8000 kinders voed. Hierdie geld gaan wonderlik aangewend kan word vir die verspreiding en verwerking van vleis vir hierdie kinders. Baie dankie, waardeer. Namens myself, HelpJag, wil ek net sê Hardes, julle en Natshoot baie dankie vir julle goeie harte, die wonderlike donasie, dit gaan ver gaan en ek kan jou daai waarborg gee. En ek sê altyd, kinders het die reg om gevoed te word. Met hierdie bedrag wat ons van hulle gekry het, sien ek 'n blink en 'n lang pad vir hierdie jaar wat voor lê. Baie dankie Hardes, ons waardeer dit opreg. Dankie Bakkies. Die Wild en Jagspan was Vrydag 6 Maart by Onderstepoort vir die opening van die wildkliniek van die Onderstepoort Veearts en Nuwe Akademiese Hospitaal. Na afloop van die amptelike opening het ons gesels met Dr. Jag, senior lektor en wildspesialis by Onderstepoort, sowel as Dr. Gary Bauer, 'n bekende wildveearts. Die groot probleem met die fasiliteite by Onderstepoort die laaste 6 of 7 jaar wat ek nou hier is behuisingsfasiliteite vir die wilde diere. Ons het die ongelooflikste prosedures op hulle gedoen, bene wat gebreek is en dan maak ons dit reg met die hulp van chirurge, ons het die CT scans, ons het al die tegnologie om die beste geneeskunde te doen. Maar dan as ons daai dier, die nasorg, wat amper net so krities is soos die prosedure self, daar het ons nie fasiliteite gehad nie. So ons het altyd die diere direk in die vangkrat of die wa ingelaai, hulle is terug plaas toe of terug na die reservaat toe. En dit het ons eintlik baie gekos in terme van die kwaliteitdiens wat ons kon lewer. Baie van daai diere het weer bene gebreek, wonde oopgeskeur en so aan. En dis die aard van 'n wilde dier. Ons moes staat maak op die wildboer om die dier te monitor en dit is nie altyd ideaal gewees nie. Nou kan ons daai selfde kwaliteit prosedure doen, wat dit ook al mag wees, maar ons kan die diere hou en die nasorg is soveel beter. So ons het 2 komplekse vir die wild. Ons het basies 'n klassieke bouma wat vir hoefdiere is, renosters, buffels, rooibokke, al daai klas van dinge. En dan ons die roofdierkompleks aan hierdie kant, spesifiek vir roofdiere, maar ons kan ook primate daarin sit en ons kan goed soos ratels, wat ons al reeds daarin gehad het, van 'n krimpvarkie, skilpad, daai klas van dinge, tot en met 'n leeu, bobbejaan, orang-outang, daai tipe van goed kan ons daarin hou. So ons het hulle maar geskei, want die een moet in terme van veiligheid moet baie veiliger wees. As 'n leeu op kampus uitkom, dan natuurlik is dit 'n groot storie. So daar het ons baie veiligheidsmaatreëls in plek gehou en natuurlik wil jy nie jou roofdiere en jou prooidiere naby mekaar hê nie. So hulle kan eintlik nie by mekaar uitkom of mekaar nou meer uitstres
nie. Die meeste van ons pasiënte kom in as gevolg van verwysings van privaat veeartse af. So 'n plaaslike veearts in die area sal sê net maar 'n rooibok met 'n gebreekte been of 'n renoster met 'n kopbesering as gevolg van stroping en daai klas van dinge vir ons stuur en dis ons pasiënte. Maar natuurlik, daar's baie wild wat vrylopend is en aan niemand behoort nie. Ons neem hulle ook in. Ons het klein bietjie befondsing om daai diere se kostes te dek. So ons is reg vir dit. En natuurlik is daar dan ook nie net die wildboer self se gevalle nie, maar is ook reservate. Of dit nou privaat natuurreservate is, provinsiale parke of selfs dalk moontlik nasionale parke as hulle nou nie in die kwarantainegebied is nie, kan vir ons gevalle stuur. Maar die mense in die area wat van ons wil gebruik maak, kan ons skakel op ons noodnommer vir wild. Dit is 076 361 7164. Yeah, it's an excellent day. It's a great day. 95% of people that work, or vets that work with wildlife, are like I am in private practice, and we're on the ground and we have there, and that's what the wildlife is exposed to. But the standard of practice on the ground is directly related to the pinnacle of practice that's available to whatever field it is of veterinary science in the country. And up until now, there hasn't really been a dedicated true wildlife veterinary care facility that's open to the public. The university and the Faculty of Vet Science at Onderstepoort has opened that now, so it's set the bar, it's set the standard as far as expertise, facilities, diagnostic equipment, etc. that's available now to the wildlife industry. And I think that's going to have an immediate offshoot that the standard of wildlife practice in South Africa is going to be augmented, assisted, and ultimately raised over the next 10 or 15 years to the standards that we would like to see it come to. We've been at the faculty now for the last 24 hours, started yesterday morning, and we've got today and then tomorrow as well. It continues. The wildlife group of the South African Veterinary Association is hosting a veterinary wildlife conference, and they're international speakers from both Europe and Australia that are here presenting. Obviously, most of the speakers are local and are South African, with the faculty's staff having a big input into this conference. And I think the fact that the pinnacle of knowledge as far as veterinary wildlife is concerned has now been augmented by this facility is absolutely brilliant. And I think we were extremely fortunate to be able to have the 100-year centenary of the university, the wildlife group conference, and the opening of this wildlife facility all on one premises. Ons gesels weer met Stefan. Stefan, baie welkom hier by my in die ateljee weer eens. Ek loer hier oor die buffeltjie wat ons nou oor gaan gesels. Sê eerstens vir my, wat se geweer het ons op die Maart uitgawe se voorblad? Ja, ons Maart uitgawe is nog op die rak, Verona. Jy vra nou oor die geweer op die voorblad. Dis 'n Savage VLP wat deur Natshoot Sporting Supplies ingevoer word, maar die geweer pas in 'n artikel hier binne wat RS Sport van welkom Ramon stryd om hulle vir ons gedoen het. Toe ons begin besluit op die Namibia uitgawe en so 'n bietjie die jakkals inbring. Ja. Toe nader ons vir Ramon en sê luister man, sit bietjie vir ons. Julle ouens is in die middel van Suid-Afrika, julle is in die hartjie van die Vrystaat en is op pad Karoo toe en oral waar die jakkals op pla. Ja. Hoe lyk dit? Gee julle vir ons 'n artikel en hulle het vir ons 'n baie nice artikel. So ons het vir hulle gevra om vir ons dit op te breek. En wat die tipiese, kom ons noem dit maar jakkalsjagter, maar dis maar Plaagdiere, probleemdierbeheer en ja. dis 99% van die tyd doen ou sulke goed in die nag. Of dit nou springbokke is wat jy moet uitskiet en of dit nou roofdiere is wat jy moet doodskiet vir jou lammers opvreet. Dit gebeur maar hoofsaaklik in die nag. So ons het hulle gesê breek dit vir ons op. Wat sê RS Sport? Moet ons gebruik in terme van 'n kaliber? Geweer is dalk bietjie moeilik, maar wat koop jy van die rak af? Ja. Geweer, teleskoop, ammunisie, roeptoerusting en hulle het vir ons 'n bitter nice artikel aan mekaar gesit. En op watse bladsy is dit? Dis op bladsy 18 van ons 18, van ons Maart uitgawe, ja.
Wonderlik. Alright, so julle kan gerus daar gaan loer. Ek sal dit ook op die skerm wys natuurlik die artikel. Baie insiggewende artikel daar. En dan wil ek net asseblief vandag net dat ons net weer vir die mense vertel, hoe kan jy een van hierdie oulike sniper buffeltjies wen? Beter bekend as Buffy, het jy gesê. Jy het gesê, het al 'n heel klompie. Ja, inskrywings gekry. Van die jongspan onthou? Dis vir die jongspan. Ek sal self van enetjie hou, man. Dis ons jongspan. So, ja, jy kan 'n e-pos stuur na Verona toe. 2 sinnetjies in jou kind se eie woorde. Hoekom hy van Wild&Jag hoekom? Hoekom hy van die tydskrifte, hoekom hy van die brand hou, die TV shows, wat ook al ons doen, ons jagvideo's op YouTube. Ja. Waarvan hy hou in 2 sinnetjies en dan Verona gaan 5 van hierdie klein buffies met die heel kleintjie by hom wat in die spaarblikkie kom, gaan sy weggee. Ja. Ek dink jy gaan dit so net hier rondom handteks doen. Ja, ons gaan daar's ons 5 van hierdie wat ons nou weggee en dan ons maak dit so die Woensdag voor handteks sal ek dit bekend maak. En dan hierdie grootetjie word tydens handteks weggegee. Sniper Africa het vir ons 4 van hierdie buffies met hulle 3D camo met sy nice squinkies en sy mooi rugsakkie beskikbaar gestel. Hulle wen jy tydens handteks. Ja. Ja, so ons koerier hom vir jou tot waar jy woon, maar jy moet by handteks wees om in te skryf. Ja, en hoe skryf hulle in? So al wat jy doen is jy drop jou besigheidskaartjie in die houer daar by ons en ons gaan 'n kaartjie trek. Die ouens wat nie meer met besigheidskaartjies werk nie, daar's blank kaartjies. Ja. Skryf jou naam, e-posadres en telefoonnommer op. Einde van elke dag 6uur, 5uur of 6uur is handteks toe maar trek ons een, ons bel jou dadelik. En ons sal al 5 wenners sal ons dan fotootjies van probeer kry. Ja. As hulle kinders het gewen het, dan sal ons dit iewers in die tydskrif publiseer. Maar hulle word fisies tydens handteks. Jy moet by ons stalletjie inskryf. Moet by die stalletjie wees. So ja, maak seker om in te skryf, dis dan maar 'n vrek oulike prys om te wen. Here are a few events coming up in the game and hunting industry. The Cape Wildlife Group will be hosting their second annual auction on the 14th of March at Nooit Gedachte Wine Estate, Stellenbosch. A wide variety of Western Cape adapted animals available on auction. Reina de Toy Game Breeders is hosting their first ever rare game production auction on the 4th of April at Awa in Valwater. Later in the year, Silent Valley Stud Game Breeders will be presenting top genetics in a variety of wildlife animals at their auction on 9 May at the Irene Country Lodge. Wild&Wonnerlik elke Woensdagaand om 7 op Wild&Jag se Facebookblad uitsaai. Ons jagverwante program Vat die Spoor saai elke Donderdagaand om 7 op die Vat die Spoor Facebookblad uit. Volg die skakels hieronder om by die regte platforms uit te kom. Tot volgende week, totsiens. Remember to subscribe to our new Game and Hunt Digimag. Go to gameandhuntdigimag.co.za. Available on all devices.